Vertel vir die mense wat nie vandag is hier boodskap. Ek wil begin met 'n storie. Die storie gaan so, daar was 'n pa wat twee seuns gehad het. En die een seun het voor die TV gesit, die TV gekyk en lekker rugby gekyk, Springbokke wat speel. Dit was 'n goeie kyk. So hy kyk na hierdie storie en hy so leef homself so in hierdie kyk in. Sy pa kom toe daarin en sê vir hom: "Seun, sal jy asseblief vir my die blare daar so voor die huis gaan oppak wat die wind so afwaai het?" "Nee, pa. Kan jy nie sien ek is besig om hier kyk te kyk?" So gaan sy pa weg. Maar hierdie seun kyk gespuit. En staan toe wel toe op. En hy gewag vir rustyd, hoor. En hy staan toe wel op en hy gehard toe die blaar. Maar intussen tyd gaan sy pa na sy ander seun toe, dan die ouetjie se broer, en sê vir hom: "Seun," en hy was besig om PlayStation te speel, "sal jy asseblief nie vir my die blare gaan ophou nie, want boetie wil nie die blare ophou nie." "Ja, pa, ek sal." Maar hy het dit nooit gedoen nie. Wie van julle dink julle sal die pa die meeste eer gee? Eerste seun of die tweede seun? Eerste. Bly gou saam met my. Matteus 21. Ons lees nou vers 28 tot 31. Matteus 21 vers 28 tot 31. Maar wat dink julle, sê Jesus hierso, wat dink jy? 'N man het twee kinders gehad, en hy gaan na die eerste en sê: "Kind, gaan werk vandag in my wingerd." En hy antwoord en sê: "Ek wil nie." Maar later het hy berou gekry en gegaan. Toe het hy na die tweede gegaan en vir hom net so gesê, en antwoord en sê: "Ja, Heer," en hy het nie gegaan nie. Wie van die twee het die wil van die Vader gedoen? Hulle antwoord op die eerste. Jesus sê vir hulle: "Voorwaar ek sê vir julle, die tollenaars en die hoere gaan julle voor in die koninkryk van God." Nou kom Jesus, hy sê in die gedeelte, dink 'n bietjie oor wat ek nou vandag vir jou wil sê. Dit was twee seuns. En het jy opgelet? Al twee was seuns. Was kinders van die pa. Maar die een seun wou nie die opdrag uitvoer nie, maar hy spyt en doen dit later. Maar die ander seun sê ja. En hy doen dit nie. Maar ek wil net so aan die ene keer doen. Hoekom praat hy nie van die derde seun? Die derde seun wat sê om te doen en het wel doen. Is dit dalk omdat die kerk vandag juist tussen hierdie twee seuns is? Jy sien, toe God met my begin praat oor hierdie gedeelte, praat hy met my dat hy moeg is vir mense wat soveel beloftes aan hom maak. Want jy sien, die Bybel sê vir jou in die Ou Testament, jy moet 'n belofte maak. Waarom maak jy 'n belofte aan 'n lewendige God en jy kom dit nie na nie?
nie meer 'n belofte kan maak nie, sê die woord daarso. Waarom speel jy kerk met God? Waarom speel jy met God as hy 'n lewendige God is? Want jy sien die tyd is besig om uit te loop. Die tyd is besig om dat ons prioriteite en dinge agter mekaar kry wat God soek nou in hierdie tyd. Soos wat hy vir hy vrou by die put gesê het, ek soek mense wat my in waarheid en met gees sal aanbid. Die plek maak nie meer saak nie, die tyd maak nie meer saak nie, maar jou hart maak saak. Dit help nie dat jy met lippe taal God sal kom en sê, o, ek is so voor nie. Maar God sien jou hart daar vanmorgen en hy roep jou en hy sê vir jou, ek sien jou hart. Ek is moeg daarvoor dat jou lippe een taal praat soos die Fariseërs, maar jou hart praat 'n ander taal. Want jy sien, weet jy wat is in die Bybel daarso? Die tweede seun sê nogal, ja Heer. En ek ken hom as 'n Heer, weet jy wat is 'n Heer? As jy in die Grieks sal kyk, sal hy sê Kairos. Dit beteken jy onderwerp jouself aan daai persoon. Jy verneder jouself. Hy is jou opperste, hy is die hoogste gesag in jou lewe. Maar weet jy, ons sê so baie ja Heer, maar daar's soveel ander dinge wat Here is in my lewe as die een wat die Here moet wees. Wat ons werk is baie keer ons Heer. My eie ek is baie keer ons eie Heer. My geld is my eie Heer. My tyd is my eie Heer. En in plaas van dat die ware Heer die Heer moet wees, en die kerk moet op 'n plek kom, waar ons weer wakker moet word, waar ons weer moet hoor, wat God vir ons wil sê, want God gaan nie aanhou tel hom nie, hy gaan aanhou beweeg, hoor my wat ek vandag vir jou sê, en dan as jy hom soek, gaan jy hom nie kry nie. Want God is nie 'n God met wie jy kan speel nie. Nou kom Jesus en hy sê in Matteus 7 vers 21. Gaan kyk 'n bietjie daarso. En jy het al hierdie teksvers so baie gehoor. Hy sê daarso: nie elkeen wat vir my sê Here, Here, sal ingaan in die koninkryk van die hemele nie. Maar hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemele is. Iemand het net gesê, I love you Lord, I love you. Hy sê, dit beteken niks, as dit nie uit jou hart uitkom nie. I love you, want hoe baie maak, sê ons nie, I love you. Maar jy weet, wanneer ons wil pas, dan wil ons God in ons boek sê, in ons program, en wil ons ompas, wanneer ons om nodig het. Maar wanneer ons om nie nodig het nie, dan sit ons om op die rakkie, en ons vergeet van hom. Maar I love you Lord, sê net in die kerk. Die Heer sê, hy is boeg af voor. Want hy sê daar so, jy sê, Heer, Heer, dit beteken, jy herken hom, jy sit in worship van hom, van oa, Heer, ek buig myself voor neer, maar my hart is nie neergebuig voor die God nie, maar ek wil, soos dat, ek is een heilige mens, wat vir allemaal wil wys hoe heilig ek is, maar in my hart is ek nie heilig nie. God sê vanmorgen, net hulle, wat die wil van die Vader doen, en weet jy wat sy Grieks daar so, hy wat my navolg, my gebooie navolg, wat luister, wat ek sê wat om te doen, en het navolg. Miskien is het tyd, dat ons weer soos die eerste en seun sal word, en spyt sal kry, omdat ons nie luister nie, maar wat ons moet begin hoor, wat God vir ons wil sê, en het begin het doen. Weet jy wat? Ons sê ons doen, maar ons doen nie. Ons sê ons hoor, dit is ek om ek vir Tobias gesê, sit hy lekker, open the eyes of my heart, Lord, maak my oor oop, dat ek kan begin sien, ek kan begin hoor, wat God praat, en ek gaan op wat praat, as ek nie hoor en luister nie. As ek nie meer gaan begin sien nie. Hoe
hoeveel van julle, hoeveel van ons, ek sluit myself in, want onthou as ek preek met liefde, want ek lief het vir julle, maar ek preek ook hierdie preek vir myself. Hoeveel van julle maak ons ergens tyd met God? Hoeveel tyd sit jy nog by die woord van God en bestudeer dit, sodat jy sy gebooie kan navolg? Hoeveel van tyd spandeer jy om nog gebed te doen? Of skiet jy maar 'n gebedjie op, wanneer jy hulp nodig het vir 'n finansiële krisis? En net so by the way, as God kyk ook daarna, in hierdie gemeente is al maar net 40% van hierdie gemeente wat 10% gee. Maar wanneer jy in moeilikheid is, dan moet God jou kom help. Daar kyk het jy ook wel nodig nie oor. God sorg vir jou. Maar God kyk na jou hart, hoe jy sal gee. Kyk, God kyk na jou gehoorsaamheid. Wat is jy bereid om sy gebooie na te volg? Is jy bereid om te sê, ja Here, alles soos wat jy van my sê, ek moet doen, doen dit. Maar wat vertrou jy? Vertrou jy op die eiland van die wêreld? Maar o, Here, ek buig myself neer voor U. Nee, mense, nee. Die Here sê, hy is moeg daarvoor. En hy soek mense wat om gaan beginne in erns en in waarheid gaan beginne dien en soek. Ek wil jou vat na 2 Konings 22 toe. En ek wil vir jou storie vertel. Jy kan later gaan lees in die huis. In hierdie gedeelte gaan dit oor 'n koning, sy naam was Josias. En hierdie volk, Israel, was in 'n politieke onsekerheid soos wat ons ook maar vandag is. En almal terug verlang het na die ou tyd toe. Want in die ou tyd was alles perfek en die tempel was gebou en in hierdie tyd van hierdie geskrywe in 2 Konings 22 was die tempel vervalle, want die Assiriërs het die aanbidding van gode in Juda bevorder. En dan kom hier koning van Josias. En toe hy op 'n wind kom, toe stel hy weer die woord van God in plek. En hy sê dat dit die rugstoel van hierdie volk sal weer word. Dat ons weer die gebooie van God sal najaag en sal soek. En omdat hy so was, het God hom geseën en hom opgerig. Maar weet julle wat? Die Here sê dat Josia sy hart was reg en daarom het hy berug gehad oor die verkeerde dinge wat die volk gedoen het. En omdat hy homself gesit het in hierdie posisie van die woord van God en weer jammer gekry en die goeie plek gekry het God hom geseën. Mense, ons moet weer kom waar die woord van God wie die rugstoel, die maatstaf sal word, dat ons die gebooie sal najaag, dat ons die gesondes sal neerleg. Mense, daar is selfs sondes in die kerk, en ons moet die sondes in die kerk uitdooi, want God soek 'n ware kerk, wat voor ons sal staan, en in eerbied, en in heiligheid, want omdat ons nou net gesing het, God is heilig, en ons moet ook heilig word, so dat ons in sy teenwoordigheid kan kom, en dat ons in sy naby aan hom kan kom, maar as ons vol sonde is, dan kan ons nie na by God kan kom nie, al het ons wat sy godsdienste gereeld, al het ons wat sy vrome en gebare, sal ons nie in die waardigheid van God kom, as ons vol sonde en ons harte onrein is. Hoor julle wat ek vandag vir jou sê? Ons moet beplek kom, waar ons weer heilig sal wees, gesuiwer, so dat ons in sy teenwoordigheid kan kom. Ons harte moet weer wat is die regte woord vir purified,
gesuiverd word. Ons moet gelouter word sodat ons sodat God weer koneksie met ons kan kom, met ons gees kan kom, sodat hy met ons kan wandel, sodat hy wil met ons wandel, maar hy kan nie met ons wandel soos wat hy wil met ons wandel nie, want daar's te veel onsuiverhede in ons lewens. Daar's te veel afgode in ons lewens. Daar's te veel kokasies wat veroorsaak dat ek nie met God kan kommunikeer nie. Is dit nie dalk hoekom jy wegskrik van God af, omdat daar blokkades is? En draai jy maar eerder jou gesig weg nie. Maar ek gaan vir jou vandag sê, dan kom 'n dag, dan gaan jou draadjie geknip word. En as jy nie reg is nie, gaan jy hel toe. Want jy weet, om jou hand een keer op te gesteek het, toe ek uitnodig gemaak het, maak nie van jou Christen nie. Hoor julle my? Christenskap beteken 'n leefwyse, 'n wyse vir waar ek my lewe sal elke dag neer lê, waar ek sal elke dag berou en vergifnis hê en vernedering voor God sal kom. Want weet julle, die Bybel sê, die pad na die hemel is nou. Maar die pad na die verderf is breed. Dis tyd dat jy verby die issues in jou lewe kyk. Dis tyd dat jy verby die issues in die kerk verby kyk. Dit gaan nie meer oor wat die kerk reg of verkeerd doen nie. Dit gaan oor, is jy reg? Is jy op pad? Omdat jy in die kerk sit, maak nie van jou 'n Christen nie. En omdat jou naam op die lidmaatskap geskryf is van AGS Lewe, maak nie dat dit vir jou 'n ticket hemel toe bring nie. Jou naam moet geskryf wees in die boek van die lewe. En jy moet dit daar. Ons sal nie by daai prentjie uitkom van ons as 'n toekomsgerigte mense, vir waar ons in God se toekoms kan sien, as ons nou hier is, in 'n regte plek is. Maar vanmorgen praat God uit liefde, maar met ergens om vir jou vanmorgen te sê, het gaan nie oor dat jy kerk toe gekom het om jou borgie sop nie, het gaan oor dat jy kerk toe gekom het om jy die lewe soek. Wat gaan jy doen? Josia het die besluit gemaak, die spuite van, hy kon anders te gemaak het. Hy kon ingeval het by die vorige regering, soos wat dit was. Hy kon gesê, ons gaan hom maar aan, soos wat dit maar aangegaan het. Maar nee, hierdie man het besluit geneem en het gesê, tot hiertoe, en nie verder nie. Want tot hiertoe was hierdie mense, hierdie volk, weg van God af. Maar tot hiertoe wil ek weer terugkom, en dan wil ek weer die mense by die woord en by God uitbring. Wat gaan jy maak? Wat gaan jy maak? Of gaan jy maar aangaan, soos wat jy nou maar altyd aangaan? Dit is makliker om nie te vader. Dit is makliker om te sê, maar goed, ek sal nou maar aangaan soos wat ek aangaan. Niemand weet toch. Maar daar is een wat weet. En hy sal weer neer gekom. En die Bybel sê, as hy jou te lig gaan vind, dan gaan hy jou verwerp. As ander woorde, wat ons hoor net in die kerk vandag van, Jesus is liefde, God is liefde, maar omdat hy lief is vir jou, klop hy nog vermoorde by jou. Maar dan kom 'n dag, en is nie baie ver nie, dat hy oordeel gaan gevel word. Ga jy maak? Christenskap is nie om op een rocking chair hemel toe te gaan. Tiket met een rocking chair. Ja, rocking chair is lekker, hy
Oh, waai buit hulle ook nog so in die wis, ne? Lekker! Jemel toe. Nee, mense. Gesinskap, jy kan nie. Wat sy besluit neem? Wat sy seën is jy vermoord? Is jy die seën wat gaan sê, ja, ek wil doen en het gaan doen? En jy spijt gekyk oor, jy ongewisam. Of is jy die seën wat sê, ja, ja pa, ja, ja! Maar nie, ek doen niks. Ja, pastoor, ja! Ek is dan met jou, ja! Nou, Boos Piet, Dani, noem het maar op, waar is jy? As ek jou bel, ja, pastoor, ek is dan met jou, ja! Vir wie lig jy? Dis jy ek wat jou gaan hemel toe bring. Vir wie lig jy? Vir wie sondig jy jouself? Mense, God roep jou vanmôre vir lewe. En hy sê, jy moet net sê, ek sal. Ek sal. Dis my tema vanmôre. Ek sal. Ek sal, Here. Ek sal, want ek is lief vir U. Oh, how I love Him. Oh, how I love Jesus. Ek sal. Omdat hy 'n opdrag vir my gegee het, ek sal uitgaan, ek sal opstaan, ek sal begin beweeg, ek sal verander, ek sal my sondes neerlê, ek sal! Begin by besluit, by jou. Ons by jou. Môre roep die Heere jou met hierdie belangrike vraag. Wat gaan jy maak? Sal jy beweeg soos die eerste seun? Of net laat verbygaan? Ek wil vir behoor vir jou, maar ek gaan jou nie vir jou vorm. Ek gaan jou vorm jou hand op te steek vir bekering. Maar dit gaan nou begin en verander. Bekering gaan begin en lewe, as jy na die tijd met my wil kom op bekering, sê welkom. Maar ek wil vir behoor vir jou uitnooi. Om te vermoor te sê, die hele paard met die seens van hierdie kerk, die dochters van hierdie kerk, as jy sê ek sal, dat jy nie sal met my staan nie, maar as jy sê, jy wil nie gaan nie, jy wil die kerk verlaat, ek ga nie kwaad wees vir jou nie, maar met hierdie kerk gaan ons nou begin helsig gaan, met hierdie kerk gaan ons begin God soek, soos nog nooit van tevore, met hierdie kerk gaan ons die openbaring van God in hierdie gemeente en die mense lewe soek, soos nog nooit van tevore, en as jy vanmorgen sê, ek sal staan op jou voete, dat ons gebed kan. Hulle sal jou om hierdie sonde
Jesus Christus. Ek bid U dat die Heilige Gees ons sal oortuig van sondes. Ek bid U dat die Heilige Gees